Goeiemôre aan elkeen wat saam met ons luister. Ons het nou die laaste week van die jaar binne gegaan en onthou dat ons oujaarsdiens om 6:00 uur donderdag aangehou word. Nou alhoewel die diens reeds vol bespreek is, kanselleer mense soms voor die tyd en as u dalk belang sou stel om te kom, laat weet per WhatsApp by 072 7702795 dan het ons dalk 'n plekkie vir u om in te kom. Dit is vanoggend die laaste oggendoordienking van 2020. Nadat ons aan die einde van Maart met die instel van die algehele inperkings begin het om daagliks met u te gesels. Op daardie stadium sou niemand van ons kon dink dat ons aan die einde van die jaar nog steeds met die COVID-19 implikasies te make sal hê nie. Maar alles wat ons vir mekaar gesê het, het gebeur. Die Here het ons tot hier gedra. Ons kon beleef en ervaar hoe dat ons so in die holte van sy hand bewaar is. Terwyl daar steeds groot onsekerheid heers oor wat die volgende stap gaan wees wat die regering gaan neem, leef ons steeds onder die oortuiging dat vir hulle wat die Here liefhet, alles ten goede sal meewerk, volgens Romeine 8:28. Kan ons hierdie laaste paar dae van 2020 gebruik om 'n bietjie oefeninge te doen? Spesifiek mondoefeninge die Here se soort om te leer om te praat soos die Here praat om eerlik te praat ons skuld mekaar 'n stuk eerlikheid veral as daar foute is in iemand se lewe prediker 7 sê dat die eerlike woorde van 'n wyse is kosbaarder as die vlei taal van 'n dwaas praat hartlants dit word vertel dat 'n sekere John Woolman in die 1700s met die Inhane moes gaan gesels het om hulle te oortuig van sekere dinge en die leier het toe sy hand op Hulman se bors kom sit en gesê ek wil voel waar sy woorde vandaan kom. Na ruk gee hy toe die teken dat die mense maar na hom kan luister. Hy het gesê hy praat uit die hart. Vir die Here tel sulke harttaal 'n ewigheid meer as dooie lippe taal. Praat opbouend. Dit gaan nie net oor die vermyding van vuil taal of wreedelike woorde nie, dit ook maar bou mense op deur danksegging en bemoediging. Han lees weer bietjie Efesiërs 5 vers 16 tot 20. Praat die evangelie. Ons moet ons nie skaam vir Christus nie. Dit is 'n krag tot redding, soos wat Paulus in Romeine 1 skryf. Praat mooi oor Jesus sonder om ons geloof in onse keel af te forceer. En mag ek hierdie jaar se oggendoordiening kom afsluit met hierdie skrifgedeelte uit Romeine 8 vers 37. Maar aan al hierdie dinge, ja ook die dinge van 2020 is ons meer as oorwinnaars deur hom dit is Jesus wat ons liefgehad het want ek is verseker dat geen dood of lewe of engele of owerhede of magte en luister nou mooi teenswordige dis die dinge wat ons nou beleef of te komende dinge dit wat ons verwag in volgende jaar of hoogte of diepte of enige ander skepsel ons sal kan skei van die liefde van god daar in Christus Jesus ons se Here is nie. Vader in die liefelike naam van Jesus kom ons vandag na u toe om onsself ook vir hierdie laaste week van 2020 aan u voete te kom neersit. Om onsself aan u te kom wy en te sê Here ook vir die jaar wat besig is om vinnig aan te breek, die nuwe dekade. Wil ons na u toe kom met hierdie woorde van die Engelse liedjie wat sê all to Jesus. I surrender Mag ons in hierdie week leef soos mense wat totaal liggaam, siel en gees aan die Here oorgegee is. Amen. Mag die Here u seën met 'n wonderlike week in die naam van Jesus.